Goedemiddag allemaal, wonderlijk om weer vandaag samen te kuier. Mijn naam is Pieter van Wyk, mijn telefoonnummer 0724091885. Wonderlijk! Ai, dit is allemaal heerlijk om die Here te dien. Prijs die Here. Man, is aangenaam. Dis heerlijk om die Here te dien. Dis aangenaam. Dis wonderlijk om elke dag samen met julle te kuier, net hier op Hart tot Hart. En wat voor mij wonderbaarlijk is, is die fenomenale groei wat bezig is om plaats te vinden in jouw geestelijke leven. In jouw leven. Want een paar maanden terug in ons begin, ons met elkaar gesê, ons maak gereed om God te ontmoeten. Dis wat voor ons gereed maak. Ons maak gereed om die Here te ontmoeten. Halleluja. Ons maak gereed om Jezus te ontmoeten. Dis waar het gaan. Dis waaroor het gaan. Het gaan oor hy wat die prijs betaal het. Jezus is ons siele waard. Hy verdien elke siel op aarde. Hy verdien elke mens. Prijs die Here. En is die gebed van ons hart, dat elke mens tot die kennis van die waarheid zal komen. En die Here Jezus sal aanneem as saligmaker. En die prijs wat hy vir ons betaal het op Golgotha, dat elke mens daarin zal gloeien en dit zal aanvaar als die enigste ware weg tot die Vader. Dat is niet aan de pad nie. Wel, niet voor mij niet. En ik weet ook niet voor jou niet. Dat is wonderlijk. Prijs die Here. Ons gaan nou met Vader praten. Halleluja. Manneke is opgewonden. Om met Vader te kan praten. Ik zie of sê, dit is een voorrecht boven voorrechten. Dit is een absolute eer als mens om met die almachtige God te kan praten. Wat een voorrecht. Ons het een hele paar gebedsversoeken vandaag. En ons gaan gou-gou die naampies noem. En party se name kan nie genoem word nie. Maar ons sal vir hulle ook bid. En ons sal bid vir Jacob van Staden. Hy gaan môre vir operatie. Ons sal bid vir die familie van Rina van der Merwe. Sy is gister oorlede. Ons bid vir Juan, wat baie siek is. Ons gaan die Here vra om hom aan te raak. En dan wil ons bid vir Daan de Beer, wat ook huis toe gegaan het. Ek dink is vanoggend, ek kom nou nie, ja, dit was vanoggend, is hy huis toe. Sy vroukie het my laat weet. En ons wil vir haar bid, en ons wil vir die familie bid, en vir die vriende bid, en vir allemaal wat nabij hulle was, ook Rina, sy familie wat nabij was, en vriende, haar die hand van die Here oor hulle sal wees. En dan, vir 'n baie speciale familie, in die Kaap, wat vandag werkelijk waar, God nodig het. En hulle sal nou weet, van wie ek praat, en die Here weet ook, van wie ek praat. Dat die Here hulle sal dra, en dat God hulle sal hou, en dat die Here na by hulle harte sal wees. Maar hart tot hart, kom ons bid saam, in Jesus naam. Vader, dis ons voorreg, en dis vir ons 'n plesier, om met u te praat. Here, is wonderlik, om te kan bid. Dis heerlik, om die aangesig van die Here te kan soek, en te vind, en te luister ook naar sy stem. Here, wat 'n voorreg. Ons kom naar u toe in die enigste naam wat aan die mens gegee is, waardeur hy gered word of kan gered word. Jesus Christus. Hy het gesê alles wat ons u vra in sy naam sal u vir ons gee. En ons bid in die naam van Jesus dat die Here Jaco sal ondersteun. Vir Roan, baie siek. Ons wil bid vir Daan de Beer se familie, Rina se familie. Ons wil bid vir absolute vertroosting, berusting in die Here. Ons wil bid vir hierdie spesiale familie daar in die Kaap, provincie, Here, my God, ek smeek u vandag,
wees bitter nabij aan hulle. Asseblief, ondersteun hulle. Gee hulle krag. Droog die trane af. Die hoekoms en die waaroms. Antwoord hulle, Here, en ek dank U daarvoor. Vader, word verheerlik ook deur vandagse woordbediening. Ons wil bid dat die Heilige Gees ons sal lei in die waarheid. Ons wil bid dat die Here ons sal neem na hoër plekke toe in Christus Jesus. Dieper in verhouding met God staan. Halleluja, en ons dankie daarvoor. Ons bid vir hart tot hart. Ons bid vir elke man en vrou, seun en dogter. Ons bid vir elke oma en opa, papa en mama. Ons bid vir allemaal in Jesus naam. Heer my God, Heere ons God, Heere God van Abraham en Isaac en Jacob, Vader wat Jezus uit die doodheid opgewek het, Heere, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelikse brood. Vergewe ons ons skuldenaars, soos ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie. Heere, dankie dat ons ook dit kan bid. Want aan U behoort die krag en die mag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Loof die Here se soete naam. Kind van God, lekker om weer saam met jou te kuier. En ek gaan vandag baie kort wees. Ek glo so. Ek sê dit baie, maar as ek my ooit vees, ons al by amper 30 minute, 25, 26. Maar ek wil daar die 7 dinge wat ek en jy oor gepraat het gister, daar die 7 strategie wat die bose gebruik om die lewe vir ons sy hel te maak, wil ek 1-1 of 2-2 dalk met jou behandel en vir jou wapens in jou hand gee om in oorwinning te kan lewe. Ek kan my nie indink dat Jesus so bitter prys betaal het en die mens nog steeds gevangenisse is van Satan. Dit maak my klaar. Kan het nie langer vat nie. Ons as die kerk van die Here, want ek en jy is kerk, moet opstaan in hierdie uur en ons moet aan die hele wêreld toon dat ons is die lig in die Here. Ons is oorwinnaars. En vir die mense wys ons is oorwinnaars, sodat hulle kan sien daar's 'n plek waar hulle gehelp kan word. Ons is oorwinnaars. Met sekerheid in ons sielike uitroep, ons is oorwinnaars. Ons is verlos. Maar nou weet ons, kind van God, dat almal kan nie sê wat ek en jy nou gesê het nie. Nie almal kan nie. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy hierdie wapen sal gebruik en die wapenuitrusting van God ernstig opneem. En moenie vergeet, ek het vir jou gesê, dat die hele wapenrusting kan in 'n netedop saamgevat word. En dit is die woord van God. Dit is die wapenrusting. Per definisie. Maak jy saak of die helm is nie, of die swaard is, of die skild is, of die gordel is, of die voete is. Borswapen is hy om te ewe. Dis die woord. Die woord van God. En ons het begin kyk na 7 strategieë wat Satan gebruik, die bose gebruik om ons lewe 'n hel te maak. Want weet jy hoekom doen hy dit? Hy kan homself nie help nie. Hy is wie hy is. Hy is 'n leenaar. Hy is die mense moordenaar. Hy is die vader van die leen. Hy is 'n rower. Hy's 'n dief. Hy slag. Hy verwoes. Dis wie hy is. Hy kan niks bewaar nie. Hy verwoes voor die voet. Absoluut.
Hij verwoest die natuur. Hij verwoest Godse schepping. Hij verwoest die ziel van die mens. Hij verwoest alles wat voor hem komt. Want hij haat jou. Hij haat elke ziel. Hij haat die mens. Alles wat God mooi gemaakt het, alles wat God hoog acht. Want dan het een ding, die Heere acht ons als sy skepping hoog. Ga lees het maar, het staan in die Bijbel. Kun je dalk een leidraad geef om te gaan lees. Tyk hier met jy ook maar self gaan soek daarna. Hy sê, omdat jy kostelijk is in my oe, hoog geacht. Want hy het hy skryf. Maar Satan wil ons verwoes. Hy wil ons gevangen hou. Tyk hier kom ek, sien ek mense wat vroeger geken het en geweet het van als ik hulle vandag sien, kan ik je glo, hoe verwoes is hulle lewe nie. Hoe verwoes is hulle harte nie, hulle huise, hulle verhoudings, verskrikkelijk. Maar ik weet een ding, dat die wapenrusting van God is aan mij en jou gegee om staande te bly. Halleluja, om staande te bly en te veg teen die liste van die duivel. En nadat ons alles volbring het, en oorwinning behaal het, dat ons steeds sal staan vir die Here. En ons het 7 dinge gekyk na, ek gaan het net weer noem, net jou gedagtes weer oopmaak en herinnering roep. Temptation, versoeking was 1. Die tweede 1 was besitname van jou grondgebied, besitname van jou siel, besitname van jou gedagtes, besitname van jou huwelik, besitname van jou verhoudings. Hy wil invloed hê op alles. Nummer 3, die obsessie om voortdurende kwellinge op jou te plaas. Nummer 4, misleiding en bedrog. Hij is een bedrieger, hij bedriegt die mens. Verdrukking, depressie en vrees. Alles wat oor ek en jy gister net so terloops met mekaar gepraat het. Ek wil vandag met die eerste met jou praat, versoeking. En jy sal nou hoor ek het die Onse Vader aangehaal in my gebed. Een van die mees besproke, mees bekendste, daai gebed word meer gebid in skole wel, ek weet nie vandag meer nie, maar in ons tyd, elke dag, maandag, vrydag, woensdag, saalopeninge, maak nie saak waar jy was nie, in die universiteitse klaskamer, die Onse Vader, die grootste gebed in die Bijbel. Die Onse Vader sluit alle gebede in. As jy studie maak van daardie gebed, sal jy agterkom, dit is 'n absolute Godgegewe, kragtige gebed. As ek eendag tyd het, dan sal ons daai hele gebed ontleed en kyk na daai gebed. In daardie gebed sê Jesus ons moet bid en lei ons nie in versoeking nie. Die apostel Jakobus sê dat God ons nie in versoeking lei nie. Hy kan nie, want self word hy nie versoek nie. Hoe moet ons dan daardie gedeelte verstaan? Ons moet daardie gedeelte verstaan as volg, en laat nie toe dat ons in versoeking kom nie. Laat nie toe dat ons in versoeking kom nie. Van die gees van die waarheid, lei ons in die waarheid. Moenie laat ons in versoeking kom nie, moenie laat ons op 'n plek kom waar ons versoek word nie. Help ons, Here. Help ons. Versoeking is iets wat Jesus self te doen gehad het elke dag van sy lewe.
is iets wat hij zelf deurgegaan het, elke dag van zijn leven. Die Bijbel leert mij in Hebreeërs 2, en ik lees vanaf vers 16. Want waarlijk, hij bekommer om niet oor die engelen nie, dis nou die Vader, maar oor die geslag van Abraham bekommer hij om. Kan je dit nou glo, dat die Vader so hard het, ne, om te bekommer oor ons? Nou sê vers 17, daarom moest hij dus Jezus in alle opzichten gelijk aan zijn broeders word, nadat hij een barmhartige en getrouwe hoëpriester kan wees in die dingen wat in betrekking tot God staan, om die zondes van die volk te verzoen. Zondes. Zonde verwoes. Zonde maakt dood. Zonde vernietig. Maar God is bekommerd. Dan moet de hoëpriester wees. En dank God, Jezus is ons hoëpriester. Ons gaan nog over praat later, maar ek wil het net vir jou nou gelees het. En dan vers 18 is fenomenaal. Hebreërs 2 vers 18 is fenomenaal. En ek wil vir jou sê, kind van die Here, hier lê ons oorwinning. Die Bijbel sê in Hebreërs 2 vers 18, want deurdat hij zelf onder versoeking gelei het, kan hij die help wat versoek word. Prijs die Here. Hij kan my help. Halleluja. Hij kan my help. Die woord van die Here leer my dat laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkrijgen en genade vind om op die rechte tijd gehelp te word. Want eerlijk te sê, die hele wapenrusting van God hang van gebed af. En dat is een feit. Het is so. Maar nou wil ek die vorige vers lees. Ek het nou speciaal hierin eerste gelees om vir jou te wys dat gebed is belangrijk as het kom by die wapenrusting van God en die bescherming van jou leven, wanneer daar versoeking is. Luister nou mooi wat sê die skrif. Hy sê vers 15, want ons het nie 'n hoëpriester wat met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opzichten versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Halleluja. Halleluja. Net soos ons. Satan is die versoeker. Hij wil jou versoek. Jezus het daar deurgegaan. En Jezus het oorwin vir my en vir jou. Nou, kom ek en jy. Ek sien het al klaar, ek het gesê gaan kort wees, dus ek al klaar by amper 20 minute. Kan jy dit nou oor vertel? Ek wil graag tyd spandeer rondom hierdie gedagtes, want dit moet diep in jou gees insink. Die gebed van die Here sê, lei ons nie in versoeking nie, of laat ons nie, laat het nie gebeur dat ons in versoeking kom nie. Hou ons weg van versoeking af. Jezus sê vir sy disciples in Getsemane, waak en bid dat julle nie in versoeking kom nie. Matteus 26:41. Die woord van die Here is ewig die waarheid. Die woord van God sê in 1 Korintiërs 10:13, geen versoeking het julle aangegryp behalwe menslike nie, maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomst gee, sodat julle dit kan verdra. En kind van die Here, hierdie is een van die kragtigste beloftes. Naas gebed
waar ek en jy moet bid en sê, Here, ek weerstaan hierdie versoeking, ek verwerp hierdie versoeking, ek is oorwinnaar deur Jesus bloed, is daar een skrif wat vir my en vir jou sê, geen versoeking het jou aangegryp, behalwe een menslike nie, maar God is getrou, halleluja, God is getrou, hy sal ons help, Jesus kan ons help, want hy is deur elke versoeking, waardeur ek en jy gaan. Jakobus skryf in 1 Jakobus, ach Jakobus 1 vers 12, hy sê, salig is die man wat versoekinge verdra, want as hy die toets weerstaan, het sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Ek en jy moet oorwin, oor elke versoeking. En nou wil ek afsluit met 'n skrif, en ek wil hê jy moet dit onthou vir die res van jou lewe. 2 Petrus 2 vers 9. Die Here weet om die godsaliges uit versoeking te verlos. Halleluja. Ek wil vandag vir jou sê, jy gaan elke dag versoek word. 1 keer, 2 keer, 100 keer, 1000 keer, weet nie hoeveel keer nie. Maar versoeking sal elke dag daar wees. Maar ek en jy het wapens teen die versoeking, teen Satanse versoekinge, teen ons eie menslike versoekinge. Ons het wapens. En hier is 2 Petrus 2 vers 9 vir my kragtig. Die Here weet om die godsaligheid uit versoeking te verlos. Prys die Here. Is dit nie goddelik en heerlik nie? Die Here weet. Nou die Here weet wat jy deurgaan. Die Here weet en die Here kan jou verlos. Die Here kan jou help want hy is daar deur. Halleluja. Ons het 'n hoëpriester. Ons kan hom toe gaan. Ons kan hom gaan vertel hierdie versoeking wat aan ons deurklop. Ons kan vir hom sê hierdie versoeking. Hy weet dit man, hy weet alles. Maar hy wil net hê ons moet vir hom sê. En weet jy wat? Die Here weet. Die Here weet om die godsaliges uit versoeking te verlos. O, prys hom. Vader, baie dankie dat u weet hoe om ons uit versoeking te red en te verlos. U is ons God. Ag Heer, ons is so dankbaar. Want u gee vir ons al die hulpmiddels, al die wapens, al die krag om oor versoeking te heers. En Heere, Jakobus sê vir ons, salig is die man wat versoeking verdra. Want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang. O Here, ons dankie. Dankie dat U ons help om die toets te weerstaan. Dankie dat ons daar deur gaan en die toets te kan deurstaan. Ons prys U. Here, wonderlik is dit om op U te kan staatmaak. U is almal so getrou. U gee vir ons alles om meer as oorwinnaars te wees. En dankie, dankie dat Jesus verstaan presies waar ons deurgaan. En dankie dat hy ook vir ons intree. Ons eer u, ons prys u in Jesus naam. Amen en amen. Kind van die Here, as daar versoeking in jou deur klop, laat 2 Petrus 2 vers 9 antwoord. So maklik soos dit. Sê Satan, ken jou versoeking? Die Here weet om my te verlos. Die Here weet om my te verlos. O, wonderlik. Prys die Here. Die tweede ding wat jy vir hom sê is, God is getrou. God is getrou. Jy kan kom met jou versoeking, God is getrou. Hierdie versoeking sal my nie kan oorweldig nie, want God sal nie toelaat dat jy my bo my kragte versoek nie. Halleluja! Prys die Here. Dis wonderlik, is dit nie waar nie? O, halleluja. Ek gee nie om oor die versoeking nie. Ek is net baie bly oor die hulp wat ek het en die oorwinning wat ek kry. Prys die Here, sy heilige naam. So, ek hoop jy het 'n wapen gekry in jou hand vandag en ek hoop die wapenrusting is besig om vir jou baie duidelik te word. Want onthou net een ding, die woord opgesom is in 'n neete dop die wapenrusting van God.
Sterkte vir die aand, as die Here wil, gesels ons môre weer verder. Net hier op Hart tot Hart. Tot ziens. Jesus liefde.